Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam. Ons kyk na Jesus se verskynings aan sy disippels en volgelinge na sy opstanding. Ons is hier in Johannes 20 vanaf vers 16 af. Jesus het nou aan Maria verskyn. Hy het gesê, waarom huil jy? Hy gaan die volgende woorde. Jesus sê vir haar, Maria. Sy draai om en sê vir hom in Aramees, Rabboni. Dit beteken leermeester. Ons het gister gepraat, daar was baie vrae by hierdie eerste opwekking, hierdie eerste verskyning. Die engele vra, Maria vra, Jesus vra. En ons sê, vra is normaal, dis deel van die lewe. Ons het ook gesien as hartseer, Maria huil. En nou sien ons iets van Jesus se reaksie op haar huil. En dit is, hy noem jou naam. En hier is my gebed vir ons land, vir elke mens wat hierna kyk. Mag jy hoor as die Here jou naam noem, jou roep, met jou praat, jou raak sien. Want dis toch wat Maria getroos het, nee. Die feit dat hy my naam ken, die feit dat hy my op my naam noem, die feit dat hy my raak sien en weet met wie hy praat. Baie keer bid ons en ons wonder, hoor God my? Baie keer wonder ons, gaan hierdie gebede deur hierdie dag? Baie keer wonder ons, sien hy my? Sien hy my in my omstandighede? Wat van as hy jou vandag antwoord op jou naam? En hy troos wat ek en jy kan beleef, van hy ken my omstandighede, hy ken my plek en hy noem my naam. Kom ons bid dit nou saam. Hemelse Vader, ek bid vir hierdie wonderwerk, dat elke persoon wat nou na hierdie boodskap kyk, sal hoor, U noem my naam. U noem man, vrou, seun, dogter, U noem die naam. Dankie daarvoor, Here, U ken my. U ken my al toe ek in my ma se moederskoot aan mekaar geweef is. U ken al die dae in 'n boek opgeskryf, nog voordat ek eendag geleef het. U tel die hare op my hoof, U ken my, U weet wat ek nodig het, nog voordat ek het sê, U ken my. In die naam van Jesus, noem name nou reg oor hierdie land, tel mense op, maak hulle sterk, bemoedig hulle nou, is my gebed in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.